So lief het hy die wereld, so lief het hy vir ons, dat hy vir Jesus Christus die woord gestuur het, om mens te word, tussen ons te kom woon, maar so groot as wat mag wees, ek dink is bo ons begrip, dat hierdie Jesus vir ons so lief het, dat hy vir ons gesterf het, dat hy sy lewe gegee het, opgeoffer het, vir ons. Mag ons vanoggend hierdie besef kom, wanneer die Here ons groet, dat het met hierdie liefde is, in die naam van die Drie-enige God, die Vader, en die Woord, Jesus Christus, en die Heilige Gees, genade, barmhartigheid, vrede, liefde, goedhartigheid, al hierdie dinge, kom gee die Here vir ons. Amen. Volgende is die eerste Sondag van Advent. Ek wil so 'n bietjie net agtergrond skets met waar hierdie vier Sondae voor Kersfees het ons ook mos so 'n ritme van wat ons vier en ons wil dan vandag net in oënskou neem wie is hierdie persoon waaroor dit alles gaan. Wie is Jesus? As Johannes die Doper gewys het toe Jesus daar afkom om gedoop te word, gewys het, daar, dis hy, dis die lam van God, dis hy wat ons verwag het, dis die Christus. Volgende boodskap kom uit Johannes, beide die evangelie en die brief van Johannes, maar ek wil om te begin net 'n versie voorhou, oor hoekom Johannes het bepaalde invalshoek gehad het, wat verskil van die ander synoptiese evangelie, wat verskil van Matteus, Markus en Lukas, het Johannes 'n ander fokus, 'n insig, en hoekom het hy hierdie unieke inslag? Die doel waarmee waarvoor Johannes die brief skryf, sê in Johannes 20 vers 31, dit alles is beskryf sodat julle kan glo dat Jesus die Christus is, die Seun van God, en sodat julle deur te glo in sy naam die lewe kan hê. Johannes skryf hierdie brief om vir ons die verhaal van Jesus te vertel, sodat ons deur in hom te glo, oortuigend te kom van wie hy is en waarvoor hy gekom het, dat ons daai kan glo en kan lewe. En daarom bid ek, dat Adventtyd 2020, te midde van COVID, vir ons gees sal verkoop en ons visie sal oopmaak, en dat ons Jesus sal sien, soos wat die Hebreërskrywers sal sê, hou hom voor oë. Hou Jesus voor oë. Kom ons, voor ons sal sing, en net hierdie simbool, wat op ons ou gesangboeke was, ek weet nie of julle dit onthou nie, ons, wat dit beteken, dit is Griekse simbole, beide die X, wat staan is basis vir die klank, die, wat ons in Engels sal sê, die CH, en die ding wat lyk soos 'n P, is eintlik in Griekse R, so dit is die afkorting, of die akroniem, of die voorletters, as wat ek moet sê, van Christus, dit staan vir Christus. So hierdie simbool, wanneer ons hierdie simbool sien, dan roep het ons op om te sê, wie is hierdie Christus, wie is hierdie persoon, wat ons aanbid, deur wie ons die lewe het. Dit is die weg, die waarheid en die lewe. So mag hierdie simbool vanoggend in ons wese ingeprent word, ingeets word, om te sê, Christus is my lewe en is die lewe. Dit hou van verband met die Griekse woord wat Johannes gebruik om die Christus te beskryf, dat die Christus nie net 'n gesalfde is, soos wat in die Ou Testament 'n gesalfde koning of priester was nie, iemand wat gekies is en geroep is vir 'n spesifieke rol nie, maar dat dit die Christus is wat die Logos is. Nou die woord Logos beteken, as mens dit vertaal, doeteenvoudig woord. Nou, om iets te noem, die woord, klink baie onpersoonlik,
Dit is een amper abstracte begrip, woorden, letters, betekenis wat ons heg aan bepaalde klanken. Dit het nie een karakter van een persoonlijkheid nie. En dit is ook hoe in Johannes' tijd was in die tijd van die hoog bloeitijd van die Griekse filosofen soos Plato en Aristoteles en al die ouwens. En hulle het gefilosofeer oor die betekenis en die sin van die lewe. En hulle het as ware hierdie woord, hierdie term logos, gebruik. Maar mens moet versigtig wees dat Johannes wel hierdie begrip by hulle ontleen, maar nie dieselfde betekenis heg aan die begrip logos as wat die Griekse filosofe gedoen het nie. Hoewel vir die Griekse filosofe die begrip logos een bron, een krag is, en daarom het hulle baie gemaakt van akademie en van om te leer en so, maar dit was een kragtige vorm van kognitieve ontwikkeling tot lewe. Maar vir Johannes was dit meer as dit. Die logos was een persoon. Het een persoonlijkheid gehad. Het was een iemand, nie een iets nie. En dit is een groot verschil. En dan beskryf Johannes hoekom hy die logos beskryf as een iemand en nie een iets. Mag ons vandag deur die oë die bril van Johannes, die logos, die woord, ontdek en waardeer en lief hê, soos wat hy gehad het. Kom ons bid saam en na ons gebid het, sing ons saam lied 450, Vader, Seun en Heilige Gees, die drie eenheid wat ons aanbid. Lieve Here, baie dankie dat ons vanoggend hier by mekaar kan wees. Die eerste Sondag wat ons Advent vier, die vier Sondag voor Kersfees, met de afwachting en opgewondenheid vir die viering, vir die groot gebeurtenis dat U mens geword, geïnkarneer het, tussen ons kom woon het. Here, en dat U vir ons kom sterf het en opstaan het. Here, vol afwachting kom ons hierdie eerste Sondag. Die Sondag waarin ons ook die kersspel, die toneel in herinnering roep, amper soos die dier album blaai, om te onthou wat se grote geleentheid dit was en is. Here, ons kan het eintlik nie begryp nie, met woorde op beskryf nie. Ons bid daarom, Here, dat U ons geestesoë kom oopmaak, sodat ons U kan aanskou vir wie U werklik is. En U kan ontmoet en met U 'n verhouding kan hê. U kan lief hê. U kan aanbid as die Christus, die Woord, die Logos. Amen. Ek wil dat ons voordat ons saam lees, so vinnig deur die Jesus almanak blaai. Soos wat mens, as mens jou eie album, ek gaan nie almanak, jy album, jou eie album opneem, is dit as ware daar hoogtepunte in die mens se lewe. Waarskynlik jou huwelik, mooi foto's van die dag toe jy getrou het, en jy onthou daardie geleentheid, en die geboorte van jou kinders, en hulle verjaarsdagpartytjies elke jaar, dis alles hoogtepunte. So help my gou, om so paar geliefde geleenthede, blaaie in die album van Jesus' story, van Jesus' verhaal, sy lewe, uit te lig. Wat is die primêre, die eerste een, waarin jy dink? Geboorte van Jesus. Absoluut. Die herders by die sterre sien, daai beeld van Jesus se krib en die mense wat het ontvang, die boodskap van die engele, en dankie oom Ben. Die sy lering, die teacher van wat Jesus was, die onderrig, die mense wat om sy voete sit en hy vertel vir hulle van die koninkryk van God, wonderlike beeld, ja, hoogtepunte. Dus dink aan die bergpredikasie,
massa mense wat daar sit om te luister na die boodskap wat Jesus vir ons kom oopbreek het. Ongelooflik. Sorry, ek het nou twee oom Ben sê gehoor. Oor die vrou wat aan die kleed van Jesus, wat die bloedvloeiings gelei het, en die stroom, die kracht van Jesus, dis op oom een hoogtepunt, dankie, ek het hier so nog een stem gehoor, o, Peer, wonderwerke, genesings, wonderwerke, ja, die brood, sorry, ja, eerstelik, en die mense staan verstom, oor die vermeerdering en die wonderwerke, die loop op die water, wat nog? Wel, sorry, wat, steek het julle hand op, want ek dink die maskers kan ek nie sien. Die opstanding. O, hierbo, opstanding. Absoluut, opstanding van Jesus, wat hy sy hande en voete wys. Dis dan? Die kinders, wat, die verhouding wat Jesus met mense gehad het, selfs met kinders, en met mense wat die samenleving weggestoot het eindelijk, selfs met laatses, allemaal wat Jesus verwelkom het, hierdie gesindheid van Jesus. Ja, die wysheid, die insig, as kind wat hy in die tempel al mense beïndruk het met sy insig oor die koninkryk. Sy empatie met vrouens. Empatie met vrouens. Ja, totaal nuut en vir die kultuur en die tyd waar hy geleef het. Ek kan ons nog baie, nee, ons kan die hele dag besig wees met dit. En dit is, ek weet, dit maak my opgevonde om, mens moet in die partijtje dit net doen. Net hierdie album deurblaai. Nee, dit is mos lekker, as jy as gesin op so'n album sit nie, blaai so deur. En soveel te meer met die lewe van Jesus. En dit is precies wat die evangelieskrywers gedoen het. En hulle sê, kom ek wys vir julle, kom ek vertel julle van Jesus. En hulle sê, kom ons begin met die begin. En dan beide Matteus, Markus en Lukas begin waar? By die geboorte van 'n kleintjie, van 'n baba, by die krib. Maar daar is een evangelieskrywer, wat nie daar begin nie. Sy naam is Johannes. Waar begin Johannes? Wie van julle het, onthou die fliek, die musical The Sound of Music? En onthou dit? Maria leer vir die kinders, waarskynlik die heel eerste lees wat sy vir hulle leer. Let's start at the very beginning. It's the very best place to start. Johannes wil as ware sê, wow, julle begin nie met die begin nie. Julle val sommer hier weg in die middel van iets. Julle moet verder kyk, julle moet ruimer kyk, die begin is verder terug. En dan vat hy as ware, so ver as wat hy moontlik kan, gaan hy terug, en hy begin, by Genesis 1, vers 1. En hy sê, onthou jy dit, as ons lees in die begin, die heel eerste woorde, in die begin. Nou dit is een term wat eindelijk maar net sê, ons weet nie wanneer, waar en hoe die begin was. Maar daar is een begin, is een uitdrukking van voordat ons begrip kan hee. In die begin het God die hemel en die aarde geskep. Die aarde was heeltemal onbewoonbaar en het was donker op die diep waters. Maar die gees van God het oor die waters gesweef. Nou kan my sê, maar Johannes, wat staan hier so van Jesus? Hier staan niks van Jesus nie. Hier staan God. Ok, ons aanvaar vanuit die Nuwe Testamentse perspektief. Jesus is God, is deel van die drie eenheid. Maar die oorspronkelijke skrywers het dit waarskynlik nie geweet nie. Die mense van die Ou Testament gelees het, het waarskynlik nie Jesus hierin gelees nie. Het hulle? En hier staan ook van die Heilige Gees. Dit staan hier wel. Maar Johannes sê, hoeveel het nie daar staan nie, dat ons dit net gauw korrigeer. Want ons moet weet,
dat hier in die eerste bladzijde, die eerste vers, die eerste reel van die Bijbel, dat Jezus sy story al daar begin het, al daar was. En dis ook om hy beide sy evangelie en sy briewe begin met die volgende. In die begin, hoor jy? Selfde as Genesis 1? As ware skryf hy 'n nuwe Genesis 1, beskryf hy dit, vertaal hy Genesis 1, sê luister, Genesis 1 moet dit insluit. En ons het dit nie geweet voor die tyd nie, maar nou weet ons dit. Ons kan dit korrigeer. In die begin was die woord daar, en die woord was by God, en die woord was self God. Hy het reeds in die begin by God. Alles het deur hom tot stand gekom. Ja, nie 'n enkele ding wat bestaan, het sonder hom tot stand gekom nie. En in hom was daar lewe, en die lewe was die lig vir die mense. Johannes gaan eintlik terug in hierdie album, en hy sê, wow, as ons terug gaan in hierdie album, ons begin met die begin, dan sê ons, hier kort iets, in hierdie oorspronklike verhaal. Hier is 'n persoon wat uitgelaat is, wat met daar inkom, wat ons het om leer ken. 'N paar jaar later, maar ons weet nou, dat hierdie Jesus, is nie net die herskepper nie. Onthou die verhaal van Jesus, van sy inkarnasie, sy menswording, gaan oor Jesus wat vir ons kom herskep, het ons harte kom herskep, hy het die wêreld kom herskep, hy het alles kom nuut maak, hy het gesê, kyk, ek maak alles nuut, maar Jesus is nie net die herskepper nie, hy is volgens Johannes ook die skepper. En volgens Johannes is hy ook die pre-skepping, want hy was reeds daar met die skepping. Deur hom het alles tot stand gekom. Dit is die Jesus, wat Johannes wil sê, wat hy wil sê, ons moet in hom glo, en deur in hom te glo, sal ons die lewe hê. Jammer. Maar daardoor sê hy, ons verhaal moet ons baie groter sien. Jesus is die Alfa en die Omega, die begin en die einde. Ons kan nie begin by die krib nie. En dis wat precies wat ek vanoggend wil doen. Ek wil saam met u deur die oë van Johannes na die album van Jesus kyk. Ek wil ook net vir ons eers lees die eerste brief van Johannes, begin hy so: van die begin af was hy daar. Ons het homself gehoor, ons het hom met ons eie oë gesien, ja, ons het hom gesien en met ons hande aan hom geraak. Hy is die Logos, die woord, die lewe. Die lewe het gekom. Ons lees dit eers daardie gedeelte. Hy is die Logos. Nou, ek het die Griekse skrif ook maar gebruik vir die term Logos. Nou, daar is 'n groot gesprekvoering onder teoloë wat oor die drie eenheid, het gaan oor die mense wat die drie eenheid glo en wat dink dat God nie 'n drie eenheid is nie, maar net 'n eenheid is, net een is. En deur die geskiedenis heen was dit altyd hierdie debat en gesprekvoering. Maar vir 'n trinitariese geloof, soos wat ons glo, wat hier God homself openbaar deur sy woord, as 'n drie enige God, word Jesus dan beskryf as hierdie persoon wat in wese een is met die Vader en met die Gees. Is dit belangrik vir ons? Is dit relevant vir ons om die album te kyk, is nie bladsye vorentoe nie. Is dit relevant om nie by die krib te begin nie, maar voor die krib te begin? Nou, ek wil miskien net eers verduidelik wat is my perspektief van wetenskap. En ek verkondig nie my perspektief oor die wetenskap as die laaste woord nie. As die enigste manier om te dink en te kyk na wetenskap nie. Maar ek dink dit is 'n gesprek, en ek dink dit is 'n belangrike gesprek. Ek is lief vir die wetenskap.
En ek dink die wetenskap is iets wat teen geloof is nie. Maar dit is Godse vermoë vir ons om te kyk na die skepping en te kan indelf in die wonder van hoe God alles laat in mekaar skakel en waar dit vandaan kom. Maar die wetenskap werk ook so dat 'n mens weet kan nie met oogopslag alles weet nie. Dat daar's verskeie ouens wat sê ek vermoed dat dit werk so. En mens noem dit 'n these. En dan die res van die gemeenskap moet dan saamwerk om dit of te bewys of dit vals te bewys. En so kry mens dan die teorie van die Big Bang. Dis 'n these. En die wetenskaplikes dan besig om te sê, is dit waar of is dit nie waar? Watse bewyse het ons daarvoor en watse teenbewyse het ons daarvoor? Nou die groter skool of versameling van wetenskaplikes voel dat daar meer bewyse en motivering is vir die Big Bang teorie as die daarteen. Is daar enige wetenskaplike hier wat my wil anders oortuig? Hierdie stadium, jy is welkom. Stel ek min of meer reg, Kobus, jy sal dit waarskynlik die beste weet. So ons aanvaar dit as 'n baie sterk moontlikheid dat die Big Bang teorie deel is van hierdie verhaal van hoe alles tot stand gekom het. Nou as 'n mens hierdie prentjie deur die oë van die wetenskaplikes probeer ontrafel, dan is dit dat binne 'n oomblik uit niks uit daar soveel energie as wat die hele kosmos op hierdie stadium bevat. En dink aan die energie van die son en al die sterre saam. Al daardie energie was saamgevang in daardie oomblik. En jy kan jouself net voorstel dat daardie eerste ruk waarskynlik miljoene jare 'n tyd was van totale chaos wat die kosmiese plasma in alle rigtings gespat het sonder enige orde en vorm en daarom nie net die skepingsverhaal in Genesis nie wat praat van die chaos nie, maar ander tekste soos in Psalms ook wat praat van die chaos, dat God hierdie chaos gehad het en dit het dit begin sorteer het en vorm het en atome gevorm het wat op 'n baie goeie en ordelike manier saamwerk en dit op 'n mooi manier. En kyk ons na hierdie teleskoop en ons sien hierdie pragtige sterrestelsels wat in verskillende vorms mooi ordelik vloei. En elke een van die spitsoutjies wat ons daar sien, is op sigself 'n sonnestelsel, 'n son met planete. Etlike biljoene der biljoene in een sterrestelsel soos daarin. En dan kyk ons na ons eie sonnestelsel. Hoe elke planeet in sy baan is en roteer op 'n klokslag. En jy kan dit bepaal, jy kan jare in die verlede kan jy sê waar 'n planeet was omdat hy in hierdie absolute ritmiese patroon vloei. Dis 'n konstante. Dis nie meer chaos nie. Dit is georden. Maar dit was nie altyd so nie. As jy mens die timeline, nou, die wetenskaplikes, ek het al verskillende refleksies gesien van die tydsduur wat dit van die Big Bang na vandag toe kon gevat het. Die meeste klink vir my, is dit eens dat dit hier by 13 biljoen jaar gelede. 13 biljoen jaar gelede. Party sê 15, party sê 17, party sê 19. So dit raak alle verder en alle langer, maar kom ons hou maar by 13 biljoen ligjare. En dan sien ons hier in die begin dat dit maar atome was wat gevorm is, maar dat hierdie atome later saamgevoeg is, klippe en rotse, en dan kyk dit aan die hoe perfek rond
die aarde en die planeet is. En dat het in een verhouding met elkaar beweeg. En dan komt Johannes en hij sê, sien julle daar die ding? Dan sit hy Jesus, Christus, die Messias, se voorletters oor dit alles. Hy sê, daar, voor die begin, Jesus was daar. Nou as jy 2000 oor 13 miljoen sit, van dit wat ons normaalweg deurblaai oor Jesus' verlewe, die afgelope 2000 jaar, dan in binnen perspectief van 13 biljoen jaar, is het een skreefie. Is het klein? En Johannes sê, ons kan nie hier begin nie. En die rest, dit alles, mis nie. Jesus, staan oor dit alles geskryf. Die woord, die logos, was alreeds daar. 13 biljoen jaar gelede. En dan moet ons ook onthou, dat die grootte van hierdie kosmos so groot is as wat lig sou travel, wat reis, sou skyn vir 13 biljoen jaar ver. Dit is hoe groot die kosmos is. En dan kom God, dan kom Jesus, Johannes sê, dan kom hy Logos, en hy, te midde van hierdie chaos, wat hy kom orden, hy een kleins spatselkie, sandkorrelkie grootte, planeetjie, aarde, en hy kom maak het nog speciaal mooi. Hy kom vul dit met diere en plante, asemrowend, sonsopkomste, sonsondergange, harmonie, voeltjies wat sing, diere, sê maar net kyk, mooi kyk, en ons moet leer om mooi te kyk, om te sien die handewerk van Christus. Dit vertel die verhaal van Jesus. As ons dier die album met blaai, dis soos die oude dae wat ons blommetjies geklap het in Bybels, wat weet jy dit? Wees wat leer om mooi te kyk, daar staan Jesus geskryf. En jy kan het ruik. En dan een van die mooiste foto's vir my is dit. God skep lewe, hy skep mense, hy skep mense met te vermoe om te lach en te speel en te huil en emoties te hê, mense wat kan leef, en hy wil hê ons moet leef, hy sê selfs, ek het gekom so dat julle die lewe kan hê, en dit in oorvloed. Mense wat kan note, klankgolffrequenties, ritmes so manipuleer dat jy 'n Mozartstuk kan hê en dat dit jou kan dryf tot trane van vervulling, van vreugde. Oor dit alles, sê Johannes, staan daar Logos. Dit is die produk, die vrug van die Logos. Hom, sê hy, wat ons herken het, wat mens geword het, hierdie persoon wat het alles geskep het, het mens geword en tussen ons kom woon, kan ons dit ooit begryp? Weet, ek denk baie keer die Big Bang was dit 13.000 jaar gelede, om dit te probeer verstaan, dit is, dis die Big Bang, ons onvermoe om dit te verstaan, is die Romeine wat sê, oog, diepte van die wysheid en kennis van God, ek sê nie heeltemal op die noot nie, maar hoe ondeurgrondelik is die oordele, hoe onaspeurlik is die wee, het is hierdie, wow! En
En dit is wat Johannes vir ons wil kom wys. Johannes, as Johannes sê, die evangelies, die synoptiese evangelies van Matteus, Markus, Lukas, dit vertel 'n pragtige deel van Jesus, maar dit vertel nie alles nie. En ons het nodig om die hele verhaal te vertel, as Johannes die Doper, wat natuurlik 'n ander Johannes was as hierdie Johannes, daar is meer as een Johannes, ons skryf Johannes wat 'n broer was van Jesus, en dan die Johannes wat die meeste teoloë of biblical scholars, bybelse leerders, studente, beskou dat die geliefde disipel Johannes was. Die een wat op Jesus' skoot gelê het in die laaste avondmaal, die nag voordat hy so gekruisig word. Die geliefde disipel. En ons is nie heeltemal seker of dit die Johannes is wat geskryf het, maar ek sal nie verbaas wees as dit die Johannes is wat hierdie teks geskryf het, want Jesus sou so iemand wat hierdie insig kon hê, nie anders as om so iemand besonder lief te hê. Michelangelo skilder hierdie skildery van die skepping van Adam. Baie bekend, sê jy het seker al gesien? Watter hand sou jy sê is, en ek het spesifiek nie die figuur ingesit nie. Watter hand is God se en watter hand is die mens, Adam se? Regterhand, Lloyd. Ok, daai is, hoekom sê jy so Lloyd, of weet jy dit? Sy arm is bietjie breër. Okay, bietjie dikker arm. Okay, Loy, dankie. Dit is, jy is heeltemal reg. Dit is God se arm. Maar wat merk ons nog op van die arm? Die arms. God wat uitreik, né? En dit is eintlik skokkend om te sien Adam se reaksie, jou arm se hand. Jy weet, so of weet jy, my hand was eintlik maar hierso gewees, weet So of, dit gaat nie intentie nie, een bedoeling nie. In Engels is nou intention. Die intention is so of, okay, whatever. Maar is God wat uitreik, wat met hierdie mens wat hy geskep het, wil sê, hier is ek. Ek sou natuurlijk anders geskilder het as Michelangelo. Ek sou daar tussen die twee vingers een spark gesit het. The spark of life. Want waar God die mens ontmoet, is een wonderwerk. Maar is God wat uitreik na ons. Johannes, daar is een ander skilderij van Johannes die Doper, wat ook wys na, daar is die lam, en dan teken met so ekstra lang vinger, daar is die lam. En dit is nie dieselfde Johannes nie, maar is, wat precies wat Johannes, wat die evangelie skrywer is, wil doen, en sê, daar die ou, dit is hy. Hy, die wat ons gevat het, en gevoel het, en gesien het, wat ons hierdie wonderwerke gedoen het, wat ons hierdie albumblad, dit is hy, wat al daar was, in die begin, in Genesis 1 vers 1, 13 biljoen jaar gelede, dit is hy, wat ons hier sien. Dit is die logos. Daarom kan Advent nie Advent wees, as ons net begin by een krib nie. Johannes wil ons herinner om te sê, Jesus baie meer as dit, baie meer. Ek wil afsluit, deur vinnig te vertel van dit wat my kinders mee bezig is, hulle, oor twee dae is daar een event op Fortnite. Nou, ek weet nie wie van julle weet van Fortnite nie, dit is game, een Xbox game wat hulle speel op die internet. Ek sê dit ook nie kon my wilste drome kon voorstel nie, so ek kan nie voorstel dat enige van ons regtig besef wat dit is nie. Maar in hierdie game is daar nou hierdie wêreld waarin hulle, wat hulle probeer beskerm, die Fortnite world. En nou daar Thanos is een karakter wat nou van ver af gekom het, en hy kom nou om hierdie Fortnite world te destroy. En hy word ook genoem the destroyer of universes. En allemaal is baie bang, want imagine die kracht wat iemand moet hê om een universe te destroy.
Dit moet fenomenaal wees. Maar dit kan je opweeg teen die kracht wat iemand het om een universe te skep nie en te orde nie. Het is baie makkelijker om iets tot niet te maken als om iets tot stand te brengen. Het is hy, Logos, hierdie ou, hierdie persoon wat hier opgestaan het, het is hy, het is Jesus, dit is die woord van God, die Logos. En ek weet, ek kan nie, ek sê hierdie goed met my mond, maar ek kan het nie begryp nie. Ek kan het nie, die Engels, comprehend nie. Het is te hoog vir my begrip, maar dit is die waarheid. En dit is wat Johannes vir ons wil kom sê. Mag ons Advent begin deur ons album so groot te maak dat ons eintlik nie dit kan deurblaai. Amen. Jesus Christus, as Johannes vir ons vandag kom opbreek wie U werklik is, dan staan ons verstom. Dat U vir die Logos wat al daar was 3 biljoen jaar gelede, en wie weet hoe lang voor dit, dat U die een is wat in 'n krib gebore is. Dat U die een is wat vir ons kom leer het. Dat U die een is wat ons gesien het hoe U wonderwerke doen. Dat U die een is wat die disippels se voete kom was het. Die een is wat aan 'n kruishout gehang het. Bebloed, bespot, dat U die een is, wat uitgeroep het, my God, waarom het U my verlaat? Dat U die een is, wat 3 dae later die dood oorwin het, opgestaan het, en lewe. Here, dan kan ons nie laar op ons knieën kom neerval voor U nie. Dan kan ons dit nie verwoord nie. Maar Here, as U vinger uitsteek na ons toe, om vir ons die lewe te kom gee, deurdat ons in U kan glo, hierdie wonderlike verhaal, hierdie wonderlike album waardeur ons kan blaai, om te besef wie U is. Ons aanbid U. Ons kom bewys aan U eer en dankbaarheid. Met alles wat ons is, alles wat ons het. Amen. Mag die genade van ons Heer Jesus Christus en die liefde van God ons Vader en die gemeenskap van die Gees met ons by ons elkeen wees en bly. Mag ons in hierdie Adventtyd opnuut ons oë vestig op Jesus Christus, die begin en die einde, die Alfa en Omega. Amen.